So we caught up there with Yechiel Gillomee, one of the leaders at Hammies. See what he has to say. Right, folks, Dispatch just played against Hamilton's, of course, in a warm-up match, a friendly here in the at Hamilton's in the Community Cup. And with me is one of the captains, because as you heard the coach, Anton Wimmer, say a few rotations today. Yechiel Gillomee, but of course no stranger to Cape Rugby TV. He's led from the front at Hammies for a couple of years now. Yechiel, the Irons is tough, no? Yeah, it was a hard game. Ons is goed geconditioneerd. Hulle het al een paar games in die sakkie. Hulle het 'n lekker toer afgeskop, maar ek dink die ouens het hulle man gestaan. Daar was 'n paar foute en goed wat ons gemaak het wat ons emosie maar alles. Hulle is goed gekondisioneerd. Hulle lyk lus vir die Community Cup. Vertel ons 'n bietjie van daai foute, want dan weet jy ten minste waarop jy gaan werk, en ek steek daar was 'n paar sterk punte ook. Ja, ons het nuwe spelers en nuwe kombinasies wat probeer word. Ons is 'n squad van omtrent so 30 op die oomblik. So van die manne is die eerste keer wat hulle saam speel, en van die ouens eerste keer wat daar rugby gespeel word vir die hele seisoen. So paar calls gewees, agterpaal calls gewees, voor wat hy lekker uitgewerk het. Ek dink as ons daai goedjies kan uitskakel, gaan die ding baie gladder loop, gaan ons baie beter doen. Het julle nogal baie gepraktis, as die spelers nogal taam by mekaar gehad? Ja, ons het verlede jaar November het ons lekker dreer gedruk tot so die 12de Desember, en ons het vroeg Januarie begin, so die fiksheid is daar en die conditioning is daar. Saam gespeel het ons so net so voor die tents het ons bietjie by mekaar gekom en begin struktuur speel, en dit was ook 'n lekker stepping stone vir ons gewees. Maar ek dink vorentoe ons het nog so 'n game of wat vir ons wag. So ons het 'n paar goedjies uitgehaal uit die game het wat ons aan gaan werk en wat ons al reg gee vir die Community Cup. Ja, julle het voorheen hierdie kompetisie al gewen, ja, so ek seker julle ken die julle weet hoe om te wen. Ja, die druk is natuurlik in die kompetisie bietjie anders as op so 'n game soos die. Ek dink ons moet hom afvat game vir game. Ja. En dan kyk ons wat daar gebeur. Ons wil die ding vooruit hardloop. Ja, maar wel gedaan, en ons gaan julle al die pad volg. Julle is ons elke enigste WP club in die Community Cup, so ons sal julle al die pad dophou. Baie dankie.